Welkom in die groot kombuis. Nou, dis nou al 'n bekende gesig. Ek weet laas week het sy self sommer baie goed aangegaan en goed gekook, maar vandag is ek weer saam met Michelle in die kombuis en die reuke tref vir jou. Kyk, hy tref jou as jy instap, dan wil mense dadelik weet wat gaan ons maak. Michelle, lekker om saam met jou te wees weer vandag. Môre. Môre Henry, welkom terug in die kombuis. Baie dankie. Kyk, ek dink ek het die regte dag gekies om terug te wees, want dit ruik hemels. Wat maak ons? Wat ons tans in die pan het, is ons het botter gesmeld, ons het knoffel bygesit, ons het rooi eie ingesit, ons het sampioene ingesit en dit braai ons saam. Maar hierdie sampioene lyk vir my 'n bietjie knap, so ons gaan nog 'n bietjie bysit. En ons maak vandag 'n pasta dis met tuna. Want ons almal hier is Kersfees, ons eet ryk, ons eet groot. Ons is baie mense bymekaar en baie mense bymekaar is geneig om baie meer te eet. Dit is so. En dit het 'n finansiële implikasie in 'n jaar na COVID moet ons bietjie na begrotings kyk. Dit maak sin. En twee blikkies tuna met 'n pasta gaan jou baie ver bring. So ons rek die rand. Ons rek die rand en ons rek die mond ook. Ja. So, wat ons doel hiermee is, is om op 'n begroting vir 'n paar mense 'n ligte middagete te kan gee, sodat hulle nie 'n groot swaar ete hoef te eet nie. Jy kan hierdie bedien met 'n snybrood. Nie ideaal nie, want pasta is mos 'n stysel en brood is 'n stysel, maar dis Desember wie kyk. Goedies, maar as jy nou gesondheidsbewus is, dan kan jy altyd 'n slaai by bedien en dan sit 'n heerlike ete. Klink vir my goed. So, hierdie oukie gaan nou heerlik braai. Dan gaan ons die tuna byvoeg, ons gaan pasta byvoeg en dan gaan ons later gaan ek jou wys hoe maak ons 'n heerlike kaassaus. Wat hier by gaan. En dan is die afronding. Ja, daai is mos nou, dis nou amper soos die cherry op die koek, het jy nou net die wit sous nodig vir by die pasta. 'n Wit sous. Nee, Henry, ons gaan 'n kaassaus maak. Kaassaus. Jy gooi die kaas weer by, hoor jy dit? Jy gaan kaas doen. Ek hou van kaas braai. Goed. Dis hy, so hy is besig om te kook. Hy is heerlik besig om aan te gaan. Nou, ek hou daarvan as my geure vir my kos lekker kan meng. Okay. So hier het ek reeds vir ons pasta gaar gemaak. Hoe hou jy van jou pasta? Ek weet mense is nogals, jy kry mense wat sê hy moet nog 'n effens ek wil net sê time, maar nou nie heeltemal time nie, dan is daar mense wat van hom sag gekook hou. Ek hou van pasta wanneer hy nog tekstuur aan hom het. Ek dink die regte woord is al dente. Dis hy. Daai een? Ja. Ek hou van hom so. Okay, so jy's op darm. Normaal dink ek. Tradisioneel. Goed. Ek neem aan op die einde gaan dit ook 'n pasta gereg wees wat 'n mens warm gaan bedien. Dis of jy kan hom warm bedien, jy kan hom koud bedien. Dit maak regtig nie saak nie. Jy kan hom vooraf maak en hom vries en die dag voor die tyd uithaal en hom net ontdooi. Dit is ook slim, want 'n mens weet gewoonlik veral nou in hierdie tyd oor Desember raak 'n mens besig en dit is tafels versier en mooi maak en regmaak en dan besef jy o, skottel goed was, kinders na kyk. Kom ons kry net hierdie man ook terug in die huis en by die gesin. So dis al daai dinge mense vergeet soms en as my sweets voor die tyd kan doen, maak dit 'n mens se hande so bietjie ligter. Okay, so jy het nou vinnig die pasta bygevoeg. Ons gaan nou wys hoe daai kaassous gemaak word en dan hoe ons dit gaan byvoeg om by daai finale produk uit te kom. So maak seker jy bly net waar jy is met ergens heen gaan. Welkom terug in die kombuis. Nou ja, ons is besig om 'n pasta gereg te maak en saam met my is Michelle en soos wat jy dan nou genoem het, jy weet, ons probeer so 'n bietjie kyk na daai begroting. Maar dan moet nou Kersgeskenke. O, ons koop mos die Kersgeskenke. Kersvader stuur Kersgeskenke. Kersvader stuur Kersgeskenke, maar ons moet nou net mooi vir die kindertjies verduidelik. Hy moet 2 weke quarantaine. Dis die probleem, verstaan jy? En dan moet koekies uitgesit word en melk en al daai goed. Al daai goed is deel van die begroting. So ons maak 'n pasta wat die rand so bietjie kan rek en waarna jy jou mond ook kan rek en lekker eet. So net vinnig net 'n opsomming weer. Ons het dan nou hier bymekaar gegooi, jy het so bietjie eie gebraai. Ja. Daar was sampioene wat jy gegooi het. Dan vir die vleis in plaas van om 'n hoender te gebruik, het ons eerder 'n tuna gebruik. 'n Tuna gebruik en dan nou die pasta wat reeds gaar gemaak was vooraf bygevoeg. Het jy geweet? Wat? As jy pasta laat koud word en weer warm maak, is dit lae GI. Ek het dit eerlik nie geweet nie. Ja, aartappels ook. Jy het my so pas iets geleer. Perfek. Dankie, so daat jy nou weet jy, as jy graag 'n lae wat is dit? Lae GI. GI, there you go. Ek het dit glad nie geweet nie, maar baie dankie. Maar kan ons dan nog steeds die kaassous bygooi? Ons gaan verseker die kaassous bygooi. Ongeag of dit nou lae GI is of nie. Ons moet gebalanseerd leef. Ek hou van hoe Michelle dink. Altyd is net balans. Dit gaan alles oor balans. Alles is balans. Die lewe is balans. Jy moet hard werk sodat jy hard kan speel. Ja, Henry, waar kom melk vandaan?
en een koei aan. Die koei brengt niet die melk naar jou toe nie. Jij gaat melk die koei. So, die balans daarin is dat die koei is daar, die melk is daar, maar jij moet het gaan halen, jij moet werk daarvoor. So, die balans in die leven is die lekker saam met die werk, die verantwoordelijkheid saam met die pret. Dis die balans werk. Ek hou van die balans. So van balans gepraat, as het kom by 'n goeie kaassaus, wat is jou geheim? Jy begin met 'n standaard wit saus. Ja. En jy gooi hompe en hompe kaas in. Soveel as wat jy kan, 'n ryk kaas, 'n sterk kaas, want dit is op die einde geheim. Weet jy wat? Ek glo nie altyd aan al die kosreëls nie. Kos moet vir my lekker proe. Die enigste reël in kos maak is, dit moet maklik vinnig wees en lekker proe. En vullend, ons kan vullend. Afhangend van hoe honger jy is. Ja, wel as jy baie honger is, eet jy meer, as jy minder honger is, eet jy minder. Weer eens balans. Balans. So daar's baie mense wat gaan sê kaassaus moet met 'n cheddar gemaak word of 'n verouderde cheddar of 'n baie ryk cheddar kaas. Ons gesin is Gouda mense. So ek gebruik 'n Gouda kaas in my kaassaus en dan ook graag 'n mozzarella want jy wil daai drade hê. Jy moet ons vertrek en teatriaal wees as jy hom inskep en die kinders met hulle tonge so om hom kan draai. Ja, dis hoe dit werk. Vir alles wat by 'n pastaatjie kom, dan soek jy dit definitief. So jou beplanning hiervan af, wat beplan ons? Gooi ons die kaassaus hierby in, gaan jy hom so opdien, word hy gebak. Wat is jou geheim? Ons gaan die kaassaus nou hier binne ingooi. Alright. En dan gaan ons... Kijk die draad is wat jy gesê het, ons soek moet om so. Al wees. Dis kaas, dit moet. Onthou jy hoe Heidi haar kaas geëet het op haar broodjie? Ek kan onthou, dit was mos so, en sy was nie skaam nie, sy was lief vir kaas. En kaas kom van Switserland af, kom aan. Ons moet authentically reg wees. As ons hier praat van Frozen en dan praat ons oor Heidi. Kyk, ons sal seker maak jy weet wat aangaan in die animasie wêreld. Dit kom daarvan as jy twee ouers in 'n kombuis sit. Dit is maar wat gebeur. Alraai, meng hom lekker. Ons meng hom lekker deur. Kaassaus hier oral in. Dit lyk so lekker en dit ruik hemels. Ek kan vir jou wat sit en kyk en wonder hoe dit ruik hemels. Ek is seker dit gaan net so lekker smaak ook. Goed. En daar het ons hom nou oral, nou maak ons hom bietjie plat. Okay. Dan moet daar 'n bietjie mooi lyk ook. Natuurlik. Goed. Eet eers met die oë. Heel eerste. En dan vir 'n grand finale, soos wat hulle altyd sal sê. Ek sê nogal se kasie bygooi. Wat sê jy doen? 'n Bietjie mozzarella. Net om seker te maak daar is genoeg kaas en as wat dalk nou net as jou hand dalk nou nie so vrygewig was met die kaassaus nie, dan strooi jy maar net so bietjie vir ou laas. En dit is kalsiumryk. Dit is. Dit bou bene, gesonde tande. Definitief, definitief. Ja. So dit gaan eintlik alles oor gesondheid. Balans. Balans. Alles oor balans. En ek hou daarvan om 'n klein bietjie sout boor te sprinkel. Okay. En dit is dit. Daar het jy dit. Daar sy. En dan gaan hy oond toe. Hoe lank steem in die oond? Tot die kaas gesmelt het. Alles is klaar gaar in jou gereg. Ja. So daar gaan niks gebeur nie. Jy kan hom vir 10 minute insit in jou kaas liggies laat smelt. Jy kan broodkrummels oorstrooi en 'n bietjie langer insit en dan sy daai lekker crunchy gereg. Dit gaan regtig oor persoonlike keuse en waarvan jy gaan hou. So gaan probeer dit en dan laat weet jy vir ons wat werk die beste vir jou. Michelle, baie baie dankie dat ons daai rand kan rek en ek kan nie wag om my mond te rek oor hierdie enetjie. Dit lyk baie lekker. So dan kan jy maar net eet en geniet en onthou hierdie resep nie dat dit regtig so moeilik is nie, maar dit sal ook beskikbaar wees op die Groot Ontbyt se YouTube kanaal. So gaan kyk saam en wees ook maar lus vir hierdie lekker dis. En maak hom die Desember, nê? Ja, maak hom 'n paar keer. Dan dis lekker. Jy kan ook groente bysit. Jy kan broccoli bysit. Jy kan blomkool insit. Jy kan daai pakkies gemengde groente koop en dit bysit. So daar is variasies, daar's maniere, daar is baie opsies. Michelle, altyd lekker om saam met jou te wees. So daai het jy dit gaan probeer, dit laat weet ons, maar die belangrikste is balans. Kom ons gaan groei.